Goeiemôre. Ja, dis al Woensdag 17 Julie, kan ons dit glo? Vanoggend stuur ek vir julle 'n kort video, so kort as moontlik. Ons het gister 'n baie besonderse dag gehad daar in ons dorpie waar ons werk, Ellen Reach. Ons Bybelstudie wat ons Dinsdae hou, is nie jou normale Bybelstudie nie. Die Bybelstudie is meer daarop gefokus dat ons met 'n paar verse werk. Nie 'n hoofstuk deur te werk met spoed nie, maar stukkie vir stukkie, en ons het Openbaring deurgegaan, maar ons het Openbaring hoofstuk vir hoofstuk gevat en hom afgehandel. Toe begin ons met Timoteus. Ons is nou by 1 Timoteus 6. En gister het ons gister het ons gefokus op vers 3, 4 en 5. En uit vers 3, 4 en 5 het ek 'n uur en 'n half saam met hulle kon gesels. En uit daardie 3 verse het ons soveel life skills daaruit kon neem waarmee ek die mense kon toerus en uit my ervaring met hulle deel. So in beginsel was dit 'n baie, baie goeie dag wat ons Bybelstudie, life coach en depressie ondersteuning groep betref. Onthou, daar is ook mense wat depressief raak, en dan gee dit vir my die geleentheid om bietjie met hulle te kan gesels en vir hulle te verduidelik hoe werk ek met myne en wat hulle kan doen. Maar dit is nie so maklik nie. Ek is op medikasie, hulle is nie op medikasie nie. Maar wat vir my belangrik is, gister terwyl ons so sit en ons besig is met ons gesprekke, ek het altyd 'n leer by my vol papier, A4's, wat skoon blaaie is, en dan maak ek sketse op die blaaie en dan wys ek dan vir die mense, verduidelik ek hulle so van die sketse af. Dit werk soos 'n bom. Hulle snap redelik vinnig. Hulle verstaan die sketse en hulle kan met daardie sketse, hulle teken dit sommer self oor in hulle boeke. Is nou nie 'n vereiste nie, maar dit is wat hulle doen. En as ons daardie basis gebruik, dan begin ek terug verlang na die dae wat ek in Kroningspark op my se gatte gesit het, op my boude, plat op die grond met die mense in 'n sirkel rondom my. En dan sit ek, en as ek gaan sit, dan kom Petro, dan sê sy, waar is oom Gideon se stok? Dan gaan haal sy vir my 'n stok, want sy weet, ek sit en krap, ek verduidelik hulle, want ons is nie grand nie, ons het nie borde waarop ons kan werk, dat die mense kan sien wat ek doen en almal saam kan praat van daar af. So ons doen dit sommer op die grond, plat op die boude, werk ek op my se gatte daarso, of het ek althans my so gevind in die plakkerskampe. Maar hier in Ellen Reach het ons die klein biblioteek, uitstekend vir wat ons doen, en ek is so bly vir die biblioteek. Dit gee vir ons so 'n bietjie van inklusiwiteit, bietjie van intieme verhoudinge. Ons is naby mekaar, ons sit nie ver uit mekaar uit nie. En vanoggend wil ek maar net met julle deel dat dit gaan nie net oor 'n Bybelstudie, dit is ook nie 'n biduur geleentheid nie. Dit is soos 'n scramble gereg wat jy maak, 'n Chinese braai. Depressie, enige ander probleme wat hulle kan hê, vraagstukke wat hulle deur die week by mekaar maak, oor Bybelversies wat hulle van ander pastore hoor. Ons het gister 'n bietjie gepraat oor bloedlynvlekke, en hulle gerusgestel dat hulle moenie daaroor bekommerd wees nie, en hoe werk bloedlynvlekke en aan wie is die boodskap gegee gewees. So dit was 'n goeie dag gister, en ek wil net vir ons vriendin wat dit vir my moontlik maak om op die Dinsdag Ellen Reach toe te kan ry vir haar gereelde bydrae, sodat ek kan brandstof hê, dat ons die pad kan aanvat Ellen Reach toe. Dis 'n volle dag wat ons daar besig is, ook by die ander plekke, ook by ons groenteplekke, en verskoon maar die bewerheid, ek het die voetjie in my hand, en dis maar die pille se nagevolge wat ek gebruik. Maar 'n geseënde dag en 'n geseënde week verder vir julle. Ons gesels weer.